Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, die seuns en dogters van God. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Johannes hoofstuk 1 vers 12. Dit is deur geloof in Jesus Christus dat die waarheid in die hart aangeneem word en die menslike werktuig gewas en gereinig word. Hy het 'n blywende beginsel in die siel wat hom in staat stel om versoeking te oorkom. Elkeen wat in hom bly, sondig nie. 1 Johannes hoofstuk 3 vers 6. God het mag om die siel wat in Christus is en onder versoeking is, te bewaar. 'n Blote belydenis van godsvrug is waardeloos. Dit is hy wat in Christus bly wat 'n Christen is. Tensy die gesindheid van God die gesindheid van mense word, sal elke poging om homself te reinig nutteloos wees, want dit is onmoontlik om die mens te verhef behalwe deur 'n kennis van God. Die vraag wat julle aan julself moet stel is ek 'n Christen? Om 'n Christen te wees is om veel meer te wees as wat baie verstaan. Dit beteken meer as om bloot jou naam op die kerkrekords te hê. Dit beteken om met Christus verenig te wees. Dit beteken om eenvoudig geloof te hê, onwrikbare vertroue op God. Dit beteken om kinderlike vertroue in jou hemelse Vader te hê deur die naam en verdienste van sy geliefde seun. Hou jy daarvan om die gebooie van God te onderhou? Want die gebooie van God is God se voorskrifte, die transkripsie van sy karakter, en kan net so min verander word as die karakter van God. Respekteer en het jy lief die wet van Jehovah? As seuns en dogters van God, moet Christene daarna streef om die hoë ideaal te bereik wat in die evangelie voor hulle gestel is. Hulle moet tevrede wees met niks minder as perfeksie nie. Aan diegene wat hom ontvang, gee hy die krag om die seuns van God te word, sodat God hulle uiteindelik as syne kan ontvang, om tot in ewigheid by hom te woon. As hulle gedurende hierdie lewe lojaal aan God is, sal hulle uiteindelik sy aangesig sien en sy naam sal op hulle voorhoofde wees. Openbaring hoofstuk 22 vers 4. En wat is die geluk van die hemel anders as om God te sien? Watter groter vreugde kan die sondaar wat deur die genade van Christus gered is, ontvang as om na die aangesig van God te kyk en hom as Vader te ken?